Matthew 27. They brought Jesus to Golgotha, which means skull hill. And there the soldiers offered him a mild painkiller, a drink of wine mixed with gall. But after tasting it, he refused to drink it. Then they crucified Jesus, nailing his hands and feet to the cross. The soldiers divided his clothing among themselves by rolling dice to see who would win them. For 3 hours, beginning at noon, a sudden and unexpected darkness came over the earth. And at 3 o'clock, Jesus shouted with a mighty voice in Aramaic, Eli, Eli, lema sabachthani. That is, my God, why have you deserted me? Some who were standing near the cross misunderstood and said, he's calling for Elijah. One bystander ran and got a sponge, soaked it with sour wine, and then put it on a stick and held it up for Jesus to drink. But the rest said, leave him alone. Let's see if Elijah comes to rescue him. Jesus passionately cried out, took his last breath, and gave up his spirit. At that moment, the veil of the Holy of Holies was torn in two from the top to the bottom. The earth shook violently. Rocks were violently split apart, and graves were opened. Vanwaar die reeks Rattle. Hier gebeur iets, as 'n gebewe, daar's 'n aardbewing. Ons lees gereeld rondom hierdie events rondom Jesus se kruisiging en opstanding, dat daar aardbewing is, daar's iets wat aan die beweeg is. Then many of the holy ones who had died were brought back to life and came out of their graves. And after Jesus' resurrection, they were seen by many people walking in Jerusalem. Hierdie is vir my een van die vreemdste gedeeltes in die Bybel. Mense wat dood was, het die oomblik toe Jesus dood is, opgestaan uit die dood. And now, when the Roman military officers and soldiers witnessed what was happening and felt the powerful earthquake, they were extremely terrified and said, there is no doubt this man was the Son of God. Hulle maak 'n groot fout daar. This man is the Son of God. En as jy al hierdie goed sien gebeur, dooies wat opstaan, aardbewings, die aarde wat donker word, die lig wat donker word vir 3 ure helder oordag, dan moet jy weet, hier's iets aan die gang. Jesus did all of this on our behalf. Het is baie belangrik om dit te weet. Jesus het hierdie nie gedoen omdat hy skuldig was. Jesus het hierdie nie gedoen omdat dit nou maar net die ding was om te doen. Hy het dit gedoen namens ons. On our behalf. Ons moes gesterf het. Ons sonde, ons goed, die feit dat ons in Adam was, het gemaak dat ons moes sterf. En Jesus het al hierdie gedoen vir ons. For we all have sinned, Romans 3 verse 23, and are in need of the glory of God. Meeste mense ken hierdie vers, meeste mense wat evangeliseer, ken hierdie vers. En nou is die vraag, hoe kan ons dit verder vat? Want die fout wat ons met hierdie vers maak, ons moet vers 24 altyd insluit. Yet through his powerful declaration of acquittal, God freely gives away his righteousness. His gift of love and favor now cascades over us, all because Jesus, the Anointed One, has liberated us from the guilt and punishment and power of sin. So, he has liberated us from the guilt, the punishment, and the power of sin. Dis wat Jesus kom doen het. God freely gives his righteousness. This is a gift of love and favor. So, dis 'n geskenk van geregtigheid. Jy is nie net 'n sondaar gered uit genade nie. Jy het die geregtigheid van God in Christus. Dis wat hierdie teks sê. He did it out of love and favor, and he has liberated you from the guilt, the punishment, and the power of sin. Dit het nie meer 'n hou vas op jou lewe nie. Jy is vry van dit. It's not how well you give in this life, it's how well you receive. So verlede week daarna gekyk, net weer net te kyk, how well can you receive? How well are you receiving your righteousness, your love and favor, your liberation from guilt, punishment, and the power of sin? Dis waar Goeie Vrydag gaan, is om hierdie joune te maak. Dis hoekom ons elke jaar hier stop. Dis nie om skuldig te voel oor alles wat Jesus gedoen het nie. Hy het dit gedoen uit liefde uit. Hoe terrible moet dit wees as hy al hierdie goed doen en al wat ons moet doen is ons moet verskriklik sleg voel oor wat Jesus. Hy het dit gedoen uit liefde uit. Hoe terrible is dit om 'n geskenk te deflect. As iemand vir jou iets gee en sê nee, ek kan dit nie vat nie. Nee, ek sit nie. Laat daai ou wie jy dit gee, laat hom voel soos 'n neet. Hoe reflekteer jy? Hoe ontvang jy righteousness, love and favor, liberation from guilt and punishment of the power of sin? Hoe ontvang jy dit?
Let me make this clear. John 12. A single grain of wheat will never be more than a single grain of wheat unless it drops into the ground and dies, because then it sprouts and produces a great harvest of wheat, all because one grain died. Dis waar ons hierdie prentjie kry van hierdie reeks. A single grain that died will live and create a huge harvest. Beautiful. Hierdie blomme wat uitkom uit iets wat dood is. Die lewe wat kom uit Jesus wat dood gegaan het vir ons en opgestaan het en ons is deel hiervan. Hy gaan verder, praat Jesus. The person who loves this life, his life and pampers himself will miss true life. But the one who detaches his life from this world and abandons himself to me will find true life and enjoy it forever. Ek love Jesus, ek love hierdie sterk woorde van die Passion Translation. If you abandon yourself to Jesus, kan jy jouself abandon to Jesus? And now, what do I need to abandon? Is daar iets in jou lewe wat jy moet abandon, oorgee aan Jesus? Is daar goed wat jy so verlief is in hierdie lewe, waarin jy so styf vashou? Is jy bereid om te laat gaan en terselfdertyd te ontvang? Hier is 'n tweekant beweging. Ek laat gaan my lewe en ek ontvang die lewe wat Jesus vir my gegee het. Kan jy dit doen? Wil jy dit doen? Dis die uitnodiging van Goeie Vrydag. Paulus skryf, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me. Sien jy jouself daar? Sien jy jouself gekruisig saam met Jesus? Sien jy dat alles van jou lewe gekruisig is, jou ego, jou goed wat jy so styf aan vashou, is dit saam met Jesus gekruisig, of is daar goed wat jy sê, hierdie gedeelte, my geestelike lewe, is saam met Jesus gekruisig, maar my werklewe, my familielewe, my gedagtewêreld, nee, dit hou ek vir myself. Wat? Hoe lyk dit in jou lewe? Righteousness, love and favor, liberation from guilt and punishment, the power of sin. Sien jy jouself daar? Dat jy vry is? Dat jy jou love and favor oor jou laat cascade? Dat jy geliberate is of guilt, punishment, power of sin? Jy bekommer jou nie, want jy weet, jy is veilig in Christus. For in him, all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, whether thrones or powers or rulers or authorities, all things have been created through him and for him. Colossense, ek love Colossense. Colossense, wat is hier besig om vir ons te verduidelik, hoe groot en sterk, magtig Jesus is. Want net die woord all things, as mens 'n boks het wat sê all things, as daar iets is wat nie in hierdie boks is nie, mag hierdie boks dan sê all things? Nee, all things is all things. Alles is ingesluit in die in die regeringsmag van Jesus. Niks is uitgesluit nie. He rules, and all things were started in him and finds completion in him. All things. For God was pleased to have his fullness dwell in him, in Christ, through him to reconcile himself all things, whether things on earth or in things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross. Alle dinge is ingesluit in Jesus se werk op die kruis. Alles. Reconcile all things to himself. Kan dit wees dat jy sekere goed nie in daai boks wil hê nie? Kan dit wees dat jy sê, okay, all things moenie vir my noodwendig all things wees nie. Ek wil sekere goed moet uitgesluit wees hierin, want ek wil nie regtig dit hê dat Jesus moet regeer oor dit nie, want dit sal nie vir my lekker wees nie. Ek wil vir jou sê, dis 'n illusie waarin jy leef, want Jesus is die regerder oor alles. Alles. Hy is God oor alles. En as jy dink jy hou dit weg van hom, is jy dalk vir 'n klein rukkie in jou klein beheerwêreld God oor hierdie ding, maar jy is nie God oor dit nie. All things. So die vraag vandag is, wat moet jy vandag saam met Christus kruisig? Wat moet jy vandag saam met Christus kruisig? In die kerk het ons 'n kruis opgesit met 'n klomp spykers in, en ons het vir ons papiere gegee om te sê, skryf neer daai goed wat jy vandag kruisig saam met dit, sodat die all things, die goed wat jy uitgesluit het uit hierdie all things, ook ingesluit is.
Het kan enigiets wees. En ek wil nou by die huise te doen. Een van 'n manier 'n ritueel te doen. Dalk dit op 'n papiertjie te skryf, ek begrawe in die tuin. Sê hierdie begrawe ek vandag saam met Jesus, sodat dit saam met Jesus kan opstaan, sodat dit ingesluit kan wees in die werk wat Jesus kom doen het. So vat 'n papiertjie, vat 'n pen, skryf neer. Hier's goed in my huwelik. Hier's goed in my gedagtewêreld. Hier's verslawings. Hier's my besigheidswêreld. Hier's hoe ek dink oor ander mense by die werk. Wat dit ook al is. Vou dit op. En by die kerk gaan ons 'n deure spyker druk op die kruis vas. Kyk op social media, ons gaan die foto post van hoe dit lyk wanneer ons goed, all things gekruisig is saam met Christus. Since then, you've been raised with Christ. Set your hearts and things above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your minds on things above, not on earthly things, for you died, and your life is now hidden with Christ in God. When Christ, who is your life, appears, then you will also appear with him in glory. So, hoe amazing is dit? Jy kruisig hierdie goed saam met Christus. Jy is saam met Christus gekruisig. Jy is in hemelse plekke. En omdat, wanneer Jesus terugkom, sal ons saam met hom in hemelse plekke wees, en in heerlikheid sal ons staan. So daai storie wat nou vasgespijker is, wat begrawe is, dit word nou saam met Christus opgewek, in 'n hele nuwe verhaal. Dit het reeds gebeur, dis nie iets wat nog moet gebeur nie. Christus het reeds die werk afgehandel. It is complete. It's for us to include everything in his all things. Kan jy alles? Kan jy Jesus genoeg vertrou vir dit? Kan jy daai ding wat jy daar op die kruis gesit het of begrawe het, kan jy daai ding sien, oorhandig aan Jesus? Kan jy jouself bedink aan die dinge wat daar bo is, waar Christus is, waar jy is? You have been crucified with Christ. And you will experience his glory with him. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons op Goeie Vrydag, Here, kan celebrate dat ons saam met u gekruisig is en alle dinge is ingesluit in dit. Elke liewe faset van ons lewe en ons gee dit vir u. Ons kruisig dit saam met u, sodat ons weet dit saam met u kan opstaan. Dankie dat ons dit kan celebrate as community. Celebrate as gelowiges saam, Here. Ons dankie hiervoor in die naam van Jesus. Ek wil jou nooi om nagmaal te gebruik. Nagmaal is 'n simbool, maar meer as 'n sakrament, waar jy vereenselwig met Jesus se dood en sy opstanding. En Jesus sê soveel as wat jy kan, gebruik dit. So op 'n manier, kry vir jou broodjie, kry vir jou wyn of koeldrank, of sap, en celebrate nagmaal, sodat ons saam met Jesus kan celebrate dit wat hy vir ons gedoen het. Amen.